En sê, die stryd is verlore. Ons nasie te arm en klein, ons taal uit de drang gebore wat een van die dae verdwyn. My broer, dit mag helemaal waar wees. Wie weet waar die toekomst gaan baar. Misschien moet ons oormore klaar wees, om weer hierdie droom te laat vaar. Maar as ons net altyd moet strewe na wat tot oorwinning gaan lei, wat baat dan die stryd van die lewe waarin ons onseker moet bly? Solank jou bedoelings maar goed is, gaan jy jou oor neerla kwel. Solank jy volhard en volmoed is, dis toch die probeerslag wat tel. Nee, soet is die stryd vir die stryd. Al moet hy uiteindelik verloor, maar die man wat sy deelname veier, is die man wat sy nasie verloor.